Hulle sê wyn maak elke maaltyd 'n oekasie, elke tafel meer elegant en elke dag meer beskaafd. Die vog wat vir so baie so verruklik is, verskyn egter toenemend in 'n prys op ons tafels. Die droogte het Suid-Afrika se wynbedryf erg geraak, maar selfs die drie grootes, Italië, Frankryk en Spanje, kry onder die druk van veel swakker oes te ween soofsaaklike klimaatsverandering. Ons skous vandag hier in die kookstuig met tegniese versorging deur Lindsey Johnson met die uitvoerende hoof van Winproud, Rico Bason. Winproud is 'n nuwensgewende organisasie wat so wat 3500 wynprodusente, kelders en ander rolspelers in die Suid-Afrikaanse wynbedryf verteenwoordig en as tussenganger tussen die bedryf en die regering optree. Hallo Rico, baie welkom hier by die kookstuig. Daar's so baie syfers in 'n neutedop. Hoe lyk vanjaar se oes vergeleke met vorige jaar se? Dis maar ja, jy's reg, die klimaat het uh, wêreldwyd, insluitend Suid-Afrika, kwaai geraak. So vir jaar se oes is 15% kleiner as vorige jaar se. Nou die syfer klink nie nomiens waarde groot nie, maar dit is omtrent 170 miljoen liter wyn minder vir jaar wat die oor die bedryf geëis het. Hoeveel is dit in inkomste in rand en sent? Dit is wesenslik. Ons het gesê die direkte verlies is omtrent 700 miljoen rand wat nie deur die plaashek sal gaan nie. As ons gaan kyk na die werklike omvang van wingerde wat wat dood is en wat vervang moet word, is die syfer waarskynlik 3 keer dit. Julle het julle vierde oeskatting in Maart gedoen en julle het ook julle oesverslag in Mei vrygestel. Wat is die vernaamste bevindinge? Dis maar aanvanklik het ons uh, in die eerste helfte van die seisoen gedink die oes kan tussen 30 en 40% af wees. Maar die selle klimaat was bietjie meer vriendelik in die tweede helfte van ons oesie van Februarie-Maart, het dit koeler geraak, het ons bietjie reën begin kry en uiteindelik en ek dink ook dit is 'n wonderlike kompliment vir ons produsente se vermoëns was die oes net 15% af. Binne in dit, want as jy hele industrie se syfer, is sekere areas natuurlik baie erg geraak en hier dink ons aan die Olifantsrivier area, dit is nou die Vredendal Klawer Loetswil omgewing wat meer as 35% af is en dis 'n area waaroor ek baie bekommerd is, ehm um, want daar was net 20% water beskikbaar. In daai area dink ons sal nog 'n redelike paar jaar vat om te herstel. Ander areas soos hier Parel en hier Swartland, dit is areas wat moet staatmaak op winterreën vir besproeiing is ook 30% af. So daar is daar's werklik tussen die 10 streke van wyn is daar groot verskille. Rico kry julle genoegsame ondersteuning van die regering. Ek dink dis man landbou in die algemeen sê ek so 'n bietjie aan die agterste speen rondom ondersteuning. Ehm um, in wêreldterme het ons bykans geen subsidies nie terwyl ons mededingers wesenlike subsidies kry. So vir ons as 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 wynland en 'n groot uitvoerder is daar twee goed wat ek sal sê. Nommer 1, ons kort as landbou meer beleidssekerheid sodat die belegging kan plaasvind. En wetgewing soos onteiening sonder vergoeding help nie daai versekering nie en en daarom is ons dans in die middel in daai gesprek. En dis 'n groot gesprek en dis ampere 'n program op sy eie. Wel, dit is 'n baie groot gesprek. Jy is om daar die bedryf doen, geweldig baie werk op transformasie en ons het fantastiese projekte wat ondersteuning kort, nie noodwendig, jy weet, intervensies deur die regering nie. Maar aan die uitvoerkant wat baie belangrik is, is dat ons sal moet 'n beter bedeling kry op marktoegang. Ons kompteer met Chilli wat 25 aan ons ooreenkoms te het. Ons het 2. En dit beteken dat ons beklei so 'n bietjie van die agterste voet af. Ons is tans met baie goeie gesprekke aan die gang, jy's oor Afrika, jy's oor China, maar dit vat 'n bietjie tyd om dit in plek te kry. Maar dit sal 'n enorme verskil maak aan die aan die pryspunt en ook aan die winsgewendheid vir die boer en sy werkers reek ons sien die laaste tyd goeie reën gehad veral in die Wes-Kaap beteken dit daar's weer lig aan die einde van die tonnel dis maar ek sê die laaste 6 weke hierdie sentiment geweldig verander baie positief ewe skielik maar as ons gaan kyk na die na die damvlakke en ons gaan kyk na waar ons moet wees voor die beperkings opgehef word dan is ons nou omtrent by 35% um in terme van kapasiteit en ons moet by 85 kom voor die waterbeperkings opgehef van gaan word is hier bekommerd oor die bedryf. Ek is bekommerd ehm um, oor die bedryf en ek dink ek is bekommerd oor verskillende redes tot die bedryf. Dit is 'n bedryf in Suid-Afrika wat die vermoë het om ongelooflik baie werk te skep. En ek sê dit dikwels vir elke een werksgeleentheid op 'n wynplaas, skep die bedryf 10 ander geleenthede af in sy ketting. En dit sluit nou in wyntourisme, dit sluit in ehm um, distribusie, bemarking En dan natuurlik bring die bedryf iets baie skaars vir Suid-Afrika en dit is buitelandse valuta. Meer as 9 miljard rand se buitelandse valuta word word verdien. Die dilemma waarmee ons sit is dat die die produsente in die laaste 9 jaar onder geweldige finansiële druk verkeer weens aksiesbelasting, weens lae marges, weens uh, 'n unfriendelike wetgewing omgewing. En dit het beteken dat 'n derde en swaart so 1500 wynprodusente het die bedryf verlaat in die laaste 20 jaar. So ek is ek is optimisties oor sekere aspekte van die toekoms maar maar sonder twyfel 'n derde van ons wynprodusente kry verskriklik swaar en is nie winsgewend nie. Wie koes hulle meer bekommerd oor die plaaslike of die buitelandsmark het nou van buitelandse valuta gepraat. Dis maar wat die droogte gebring het en en ook wat gebeur het met die struktuur van die bedryf vir die heel eerste keer is daar 'n wesenlike tekort aan wyn iets wat ons in die laaste 10 jaar nie gesien het nie as jy sê wesenlik hoe groot is dit wel meer as 120 miljoen liter ehm um, so wat 10% as ons gaan gaan kyk na ons afset en en hier is dit nou baie moeilik ehm um, in Engels het ek gesê in January the highest bidder will win en wat ons nou sien is ehm um, net vir die luisteraar ons voer die helfte van ons wyn uit na verskeie markte en die ander helfte bly in die Suid-Afrikaanse mark. En en hierdie is nou wat ons wat ons nie seker is wat sal gebeur. Jy gaan uitvoere afneem en meer plaaslike wyn ehm um, verkoop word of of andersom. En ons dink die antwoord is beide. Ons dink ons binnelandse afset gaan moet daal 'n bietjie, veral in die laarpryspunte weens tekorte. En ons dink ons uitvoere spesifiek ons balkwyn uitvoere gaan wesenlik af. Niemand ek dink daar's 'n groot silwer randjie by wat ek sopas gesê het want die broodnodige prysstygings is wel besig om te gebeur na mate die tekorte deurspoel. Gan wyn heel wat duurder word. Vir in sê ons verkoop wyn teen 'n 1000 rande bottel en ons verkoop wyn teen 30 rande bottel. Maar oor die boog gesien dink ons vir jaar die rakprys gaan met tussen 12 en 14% op en dit het intedeel reeds gebeur. En dan die tikkie slegte nuus vir die luisteraar is dat ons dink dit gaan volgende jaar en die jaar daarna weer gebeur na mate hierdie tekort nie oor nag uitgewis word nie. Rico is die wynbedryf bekommerd oor klimaatsverandering. Absoluut. Ek dink as mens gaan terugkyk en in, in ons navorsing van die laaste 10, 15 jaar was dit 'n sentrale tema. En en daaronder is verskillende aspekte. Ek dink ek het reeds genoem van plantmateriaal wat ons aangepas het, maar ook tegnieke. Mense mense praat dikwels nou van the fourth industrial revolution en al daai goed maar weet jy hierdie oes het die produsente vir ons gewys dat hulle het met 30% minder water steeds 'n relatief goeie oes afgehaal en dit dit het dit, dit gaan oor die aanpasbaarheid van bestuurspraktyke die manier hoe ons geskeduleer het en dan natuurlik ook in die kelders hoe ons water hergebruik hoe ons water sirkuleer hoe ons eenvoudig stelsels aangepas het daarbye So dis my ja, die antwoord is definitief en ek dink dit sal 'n kontinuer tema bly vorentoe. Dit klink vir my asof dit meer positief is want in Januarie het jy 'n onderhoud gesê hierdie droogte is ongekenkend en dat daar eintlik nie raad is nie, maar dit klink tog vir my of daar 'n bietjie lig aan die einde van die tunnel is. Ek dink daar is ek ek wil nie daardeur sê dat dit nie 'n geweldige krisis is in verskeie areas nie. Ek dink wat wel gebeur is dat datso 'n krisis veroorsaak dat almal bietjie introspeksie doen en en gaan kyk na bestuurspraktyke, besigheidsmodelle. Ek dink die fase waarbinne ons gaan is een van hoër pryse, maar ook een van konsolidasie. En en as ek 10 jaar vorentoe moet kyk, dink ek dink ek hier kom 'n klompie besigheidsmodelle wat gaan verander. Buye van hierdie fabrieke is gebaseer op volume en as die volume is kleiner raak soos nou die geval dan dan begin hulle sukkel met kostes. So ek dink dit is opwindend ons sien 'n klompie buitelandse beleggers wat inkom in onsekere tye wat positief is. Ons sien Areas, nie net Stellenbosch nie, maar ook plekke soos Robertson, Darling, Hermanus wat kyk na hulle toerisme modelle en dit is in ons opinie 'n geweldige groei geleentheid vir die bedryf. So oor die boog gesien afhangende van van besigheid tot besigheid ja is ek meer positief. Dit was Riko Bason Windproud se uitvoerende hoof. Die eerste Suid-Afrikaanse wyn is in 1659 geproduseer van Franse muskedaeldruiwe. Dit beteken die bedryf is byna 360 jaar oud. Boere het oor die eeue al baie trotseer maar stande geblei. Ondanks al die uitdagings is ons land die 7de grootste produsent ter wêreld. Ons wyne en wynmakers is belangrike ambassadeurs vir Suid-Afrika en die bedryf skep boonop werk vir meer as 300 000 mense. Soos ons by Riko gehoor het, is ons wynmakers en boere dalk 'n bietjie fuisfoos, maar sonder twyfel nog lank nie verslaan nie. Die program word ondersteun deur die Wes-Kaapse Departement van Landbou. Ons groet tot volgende week en onthou die aarde is kosbaar. Kom ons bewaar dit.